Nou is het voor mij baie lekker. Ons gesels vanoggend met Dirk van der Westhuizen. Een van ons beste atlete. Wat naar die Olympische Spelen met spies gooi. Hey. Ai, verwar ek jou nou met de ander. Ek kon spies gooi op school. Ernstig? Nee. Nee. Wat is die naam? Ek ken iemand wat spies gooi. Dit is hoe ver ek gevorder het. Dirk, ons gaan gesels vanoggend oor roekeloos. Yes. Maar net eers, baie welkom. Dankie, is lekker om hier te wees. En een van my vrae later, was net, maar jy kan nou daar aan begin dink, iets waarin jy geïnteresseerd is wat mense nie van weet nie, so dink nou daar, maar ek het nie geweet, jy is gespanne met onderhoude nie. Dit is my vreemd. Jy is dan gewoond aan mense. Nee, dit is iets anders. TV-opnames, live op TV sing, onderhoude, radio onderhoude, dit is, ek het al van maandag af begin Stress Am en Urban Hills drink. Vir vandag, ek beloof. Jy kan ontspan. Hy het my op my senuwees gehad. Jy sien, dis hoekom ek 'n fout gemaak het met nuus of. Is dit my skuld? Ek jammer. Het my aandag afgetrek. Wat mense ken ek julle al. Dis baie erger as ek dit kom doen met iemand wat ek nog nooit ontmoet het. Wat jy glad nie ken nie. Ja. En dan is dit nou 'n moeilike vraag waarmee ons dan begin, want dis die lekkerste as iemand bietjie gespanne is, dan maak jy hom meer gespanne. Jy is een van daai ouens en dis nou vir my lekker om uiteindelik bietjie met jou te chat. Nee, en ek het dit opgesom as hate it and love. Ja. Jy weet, daar is ouwens wat vir jou haat, en daar is mense wat ongelooflik mal is reed. Ja. Jy weet, die balans is min, dis, jy weet, ek dink jy krij dit bykie harder as ander ouwens. Ja. Maar het is ook, as jy kyk na die vorige, jy bly nog by jou ma, wie staan jy, die hele video, dit is beplan, dit is goed gedoen, maar in die viral beteken eigenlijk baie meer as iets anders. Ja. Maar hoe vind jy dit, die balans tussen ouwens wat rechtig dink, en laat jou, en mense wat lief is vir. Dis regtig nie makkelijk nie, ons dan in die gesprek gehad hier buiten. Dis moeilik om kop te hou, jy dink jy is sterk vir jylle ruk, jy kan ook net soveel hanteer, jy weet. En ek dink wat ek gedoen het met jy bly nog by jou mama se musiek video is, geen wat ek uitgebring het in die verlede waarin ek regtig geglo het nie, mense het uit mekaar uitgeruk. Ja. Toen dink ek, weet jy wat, F jou, letterlik is wat ek gevoel het. Nou gaan ek een video vir jou uitbring om vir jou alle rede te gee, om iets te sê, jy weet, en net te wys dat ek actually niks kan doen aan die feit dat jy nie van my hou nie. En my fans het support, so ek is dankbaar daarvoor. En weet jy, wat is die ander ding? Ek meen, daar is soveel treffers, ek dink aan iets soos die tennis tune, wat allemaal ken, en allemaal ken die danspassies wat daarmee saamgaan, so ek dink op die einde van die dag hoeveel mens eintlik niks te doen nie, want dit spreek boekdele. Ja. Nie verseker. Maar ek weet wat ek doen, is die deel regtig van die norm, of wat Afrikaans aangewoond is nie, so saam met dit kom obviously baie meer uit. Maar ek gaan nie net een gewone Afrikaanse liedjie sing om in te pas by als nie, ek is nog altyd, ek like dance muziek, ek like anders wees, dis wie ek is, so ek vat maar die crap wat saam met dit kom. En dan nou die Dirty 30s, jy weet, as jy nou jou groei moet verduidelik van 20 tot 30, die lesse wat jy geleer het, of hoe jy voel die lewe met jou was, wat is jy goed wat uitgestaan het in die groeiproces? So, ek is een persoon met baie vannacht rejected voel, so ek het baie rejection beleef in my 20s, en ek dink ek het soveel selfvertrouwe gehad altyd in termen van ek weet wie ek is en ek gaan vir my drome en goed, maar kind of die jare my baie insecure gemaakt in myself. So om myself te moet sterk hou in dit en te gaan, weet wat, jy is nog goed genoeg, jy moet het nog doen. Dit is, daar is een groot challenge op sy eie, maar die dag toe ek 30 raak, toe is het soos, wow, ek gee nie meer om. Wie nie van my hou nie, dit is net soos, dis wie ek is, ek kan het nie change nie, ek gaan het nie change nie, ek gaan nie met die gitaar staan en sing en liefdesliedjes doen nie, ek gaan blyf by wie ek is. Het jy veel ander op 30, also? Selig gevoel? Ek het so, jy weet soos wat, daar in Engels dan verwijs word, so bykie van een mini midlife crisis beleef. Maar ek gee ook nie meer om nie. Jy weet, so mens bereik die punt. En ek dink dis precies so, vooral wanneer daar negatieve kommentaar by mens uitkom, jy gebruik het tot of op een positieve manier, dis hoe jy dit maar moet aanwend, maar ja, mens gee nie meer om nie, en mens dink jy meer verskonings ook uit nie. Mens is nou net reg uit. Ek dink het was makkeliker gewees in die dag wat toe Kurt begin het en Patricia en goed, want daar was die sociale media nie. Jy gaan doen een show, jy sien jou fans, jy krijg geskrewe briewe van jou fans af, dis fijn, maar ek dink waar die mental ding inkom, soos die, waar jy mental issues begin krijg, is al die stap wat jy van jouself lees heel tyd. So ek het nou al my accounts oorgegee aan my bestuurder Colleen, so sy moet lees, en wanneer sy gefilter het hier als, dan gee sy vir my die goeie is. Want het is nie die moeite waard om my slechte goed te lees van jouself nie. Dus jy sê ook, op die einde van die nacht kan het hou inhol. Ek is een van die gelukkige mense met een geweldige dik vel, ek mal oor. Maar mens moet het weet, en ek dink dit, en jy beskerm jouself. So kom nou bykie by roekeloos, want ek het nou gaan soek, toe besef ek nie, hy word eers bekendgestel,
môre. Ja. Ek soek vir roekeloos. Maar roekeloos gewees al op die internet. Maar jy weet so 'n bietjie van die ou styl en nou kom ek met die klanktoets 'n stukkie van hom hoor. Ek dink sommer vir my of ek gaan sit en 'n treffer kan word. Dis eintlik die musiek om eerlik te wees wat ek van hou om te maak. Weet vanaf ek Goeie Suiker op my geskryf het daai tyd. Roekeloos seksie vir my net so dis die musiek wat ek van hou. Alhoewel ek so 'n bietjie rebelleer in die laaste twee songs, jy weet, ek het regtig gegaan, ek was soos ek gaan rebelleer. Maar dis weer terug op die musiek wat ek van hou om te maak. Ja. Op daai noot, wat is die mees roekelose ding wat jy al aangevang het? Jo, ek dink ek moet dit op TV sê nie. Okay. Okay, ja. Ja, nee, volgende vraag. Is dit ook daai tannie wat jou geboek het in Sanie? Nee, ek. Nee. Nee, ons het kind na die land het daar geblok, ons weier om oor haar te praat. Okay, kom ek sê vir julle, ek het in Jeffries gesing. Jeffries by wat hulle op 'n tyd daai Jolly Dolphin shows dat ek geopen vir al die kunstenaars yes. Vroeg in my loopbaan. Vroeg Desember. En ek gaan nie name noem nie, maar klomp kunstenaars kuier toe hy aand saam en ons speel hierdie sharky game waar jy die tand moet druk en as hy klap met jy 'n shot tequila drink en ons drink toe nou 'n hele borrel omtrent uit die aand, nee, en ek drink nie oor die algemeen nie. Dis ons die aand al ons kunstenaars al ons klere uitgetrek en by die strand afgehardloop en in die see gaan spring, maar toe ons so oor die heuweltjie kom, toe lê die ou van in die bos op die strand letterlik daai tyd van die aand en hy sê wat en hy sê ek boek julle almal wat julle is so oulik. So ja, dit was toe nou 'n goeie ding om ons klere uit te trek daai aand. Ja, dit klink vir my so daai aand was almal kaal oor die strand was Ter en Lamb saam. Nee, dit was daarom net klop man. Jo nee. Sorry, ek was net jou skielik gedink ek het daai uit. Maar ek het vir jou reël. Ja, ek mis my rock and roll daar. Was dit net klomp mans is haar hier, sy ou so hardloop kaal oor strand. Jy weet hoe so laat klomp ouens as mens te veel tequila drink. Ja, tequila is wat. Waarom gesels ons hier vanoggend? Dit is my vraag. Roekeloos. Lyk my elke ding waarby ek betrokke raak verander in so iets. Okay. Dis fantasties. Ek sien hoe skielik ek sal daar so die ander kamer. Ek dink dis tegniese span. Maar ons sal 'n non-disclosure agreement teken ek en jy. Nee, net om te weet wie dit was. Ek's baie nuuskierig. Okay, nee, ek sal. Ja. Ek sal vir jou vertel. Een van my groot drome was nog altyd om agter Kurt met sy wit boutjies te hardloop. Nee, Kurt was nie daar nie. Ja, joukie. Ai, wat Arno Jordani al sal doen nie. Hy was ook nie daar nie, maar nice try. Ai, yes, like it. Nee, ek joke net. Hi Bobby. Hoorie net. Okay. Ja, okay. Ek gaan so deur die lys. Wat se naam Dirk. So hierdie al sê volle album wat uitkom môre. Nee, nee. Ek het besluit om maar die CD winkels toegemaak het. Ja, dit help nie nie. Wil ek heeltyd singles uitbring. So elke 3 maande 'n nuwe sang met 'n video. En dan as jy nou eventueel op die punt kom waar jy jou album kan sit en maak jy maar album vir die fans op die shows en goed, maar singles is maar die ding op die oomblik vir my. So ook hoe vreemd Elsa. Ek ryk gou, wat het ek aan? Ek weet nie of ek dit moet doen nie. Ek gaan nie doen dit. Is dit stoom? Dis sure. Vertel ons meer. Hoor, dis die crazy ding van daai perfume wat ek uitgebring het. Dit was saam met die stoom CD en ons is al oor die 2000 bottles verkoop op dit. Daar's 'n mans, vrouens en 'n limited edition. Okay, net op daai net watter een het jy gebruik? Ek dink hy die vrouens en gekoop. Die vroue, ja, unisex een. Ja. So, ja, ek kry net soveel crap van die haters af oor hierdie perfume, maar dit maar is jy 2000 verkoop. Dit het my gedra deur die lockdown, so ek is dankbaar daarvoor. Dis wat ek nou net wou gesê. Ja. Op die einde van die dag dink ek is wat kunstenaars ongelooflik geleer het. En dit maak miskien iets in jou kop oop om te besef dat 'n besigheid is 'n brand bou hom, want nou kan jy sit jou kind op hierdie shows doen. Een aand by 'n braai gesit en daar was mense wat ek nie geken het nie, maar daar is en die ou sê vir my so groot geboude ou, hy sê vir my jy het 'n naam, gebruik dit. Bring pakkie suiker uit of iets en ek tog toe gaan sit en dink ek sê die ou het nogal 'n punt beet. Kom ek try 'n perfume. My sussie hulle doen dit. Ek vra vir hom om my te help en ons release die ding en dit is toe 'n groot sukses. Ja, geluk man. Nie die haters moet maak gaan uit. Werk aan daai suiker ook dink ek. Ja, maar die song is al 10 jaar oud, dink jy dit gaan nog werk? Nee, ek dink so. Ek dink so. Ja. Maar ook met 'n aanhaling agterop. Jy weet, mos ek 'n belaglike aanhaling of van jou lirieke of iets. As ek die aanhaling moet skryf gaan dit baie belaglik wees. Dis die selling point. Okay, nou gaan ons 'n bietjie beter leer ken. Okay. Waar is jy geïnteresseerd wat mense nog nooit van gehoor het nie? Ek swat op die oomblik personal training. Ah. Ja, so ek wag nog vir my boeke. Maar ja, ek's baie excited vir dit. Soos Eisterspom? Ja.
Dis kry, maar weer eens passief vir dit. Het dit gebeur om met jou besef COVID kry iets anders ook om te doen. Nee, maar dit pas perfek want dis ook deel van jou brand op die einde van die dag. Die six pack en die spiere. Wat het TV program of film weier jy om te kyk? Ek het altyd gesê ek weier om Lucifer te kyk. Julle ken daai ding op Netflix. Ek skiep hom ook die hele tyd, maar blykbaar is dit goed. Ek dit begin kyk, want een van my vriende het gekyk en ek begin dit kyk en ek dis soos heeltemal teen my beginsels en die boodskap in die ding is toe vir my so ongelooflik goed, want dit deel tyd hierdie storie waar jy mos nou kan die duiwel homself is either hy kry engele ag vlerke soos 'n engel of hy word weer 'n duiwel hange wat se besluit hy maak in die lewe. En dit is actually so waar oor enige persoon se lewe. Dit gaan oor die besluite wat jy maak. Ons almal het daai doring in die vlees. Ja. Wat jy nie sonder kan lewe nie, 'n luxury item. My car. Stoop. My car. Jou car. Ja, yes, ek is lief vir my car. Soos like ek is, dis my alles. Ek wil net weet wat dit is. Ekskuus? Ek dis 'n bemarking, maar ek wil weet wat dit is. Die nuwe X5. Shoo. Ja. Okay, jo, dis hoeveel wins maak jy met daai 2000 perfumes? Nee, ek het vir myself gesê as ek by Afrikaans is groot sing eendag gaan ek my droomkar koop en toe kom dit intoe. Ag, great. Ja. En dan 10 sekondes. Wat is die stupidste vraag wat mense altyd vir jou vra. Is dit jou eie haarkleur? Wanneer ek my haar swart kleur. Dis soos letterlik boksie pik swart. Wanneer my se my haar gaan so uitgroei. ek het wel nog 'n vraag. Want jy weet dit is baie duidelik dat dit nou goed gaan met hom na aanleiding van die motor wat hy bestuur. Ons het in die verlede geaudisie onder die ligte het jy kom sing. Ek dink dit was ons 4de verjaarsdag geweest. Ja. So ons wil net weet kwalifiseer ons nou as agtergronddansers. Ek gaan my video weer moet gaan kyk. Hy was baie goed. Ek sal weer na jou moet gaan kyk. Asseblief, wanneer sien net. Maar jy kan vandag weer dans as ek sing en dan sal ek judge. Nou is toch groot druk op my. Ja, nou sal nou jy jouself onder spanning gesit. Great. Ek weet, die vraag was, wat gaan jy vanavond doen, maar ek weet wat jy vanavond gaan doen. Jy gaan jou hare daai met dit bietjie uitgewas. Ja, nee, dan het dit my gechange, okay. Goeie, Dirk, ons sien uit naar die song, ons gaan jou houd so die einde van die program, so okay. Klein die daar op die bank. Awesome. So as jy nog die roekeloos nieuwe liedjie wil hoor en jy gaan eers môre in die hande kan kry, dan moet jy ingeskakel bly. Kom ons gaan groen.